Ek sien die dierbares begin besig raak weer. Ek praat nou van die deputies. Ek sien julle raak weer besig in die comment sections en is nie net in myne nie. En dan comment hulle mos nou op 'n mense video's. Jy sal moet vir die mense begin preek dat daar is geen verlossing sonder bekering nie. Jy sal vir jou moet begin gedra soos 'n vrou van die Here. Jy sal moet vir jou begin gedra soos 'n getroude vrou, etc., etc. Nou sulke goed entertain ek nie gewoonlik nie. Al wat ek doen is control alt delete en dan blok ek vir jou sodat jy mag vrede hê, want ek wil regtig nie hê jy moet die hemelpoorte mis as gevolg van my video's sien. Maar soms as julle so comment op my video's of julle comment op ander mense se video's, die lelike comments wat julle los, dan gaan klik ek op jou profile net om te gaan kyk wat daar aangaan. En my Lord, die liewe Daniel. In meeste gevalle as ek daar kom, dan is daar nou foto's met musiek agteraan, klomp foto's. En dan weet ek nie, het jy nie miskien jou foon se kamera afgevee nie of wat nie. Ek het op die ander knegg se profiel gegaan, toe lê die knegg kaalbolyf in sy bed in, met karretjies wat oor sy gesig ry. Toe besef ek julle dat hy ry die karretjies met sy oë. Nou weet ek nie is dit 'n TikTok game nie, maar dit is net karretjies wat oor sy gesig ry. Dan sien ek hy gaan nou niks aan nie. Ek sien nie jy bemoedig die volkie. Ek sien nie jy preek oor dat daar is geen verlossing sonder bekering nie. Ek sien dit nie. En dit laat my besef dat julle is soos daai kerkmense wat Sondag na Sondag kerk toe gaan. Daar kla julle oor die praise and worship team wat nie reg sing nie. Julle kla oor pastor wat nie reg preek nie. Julle kla oor juffrou wat nie reg aantrek nie. Julle kla oor die stewards wat julle werk reg doen nie. Julle kla oor die sekretaresse en julle kla oor alles, maar julle doen niks in die kerk nie. Al wat julle doen is gaan Sondag na Sondag kerk toe om dop te gaan hou waaroor jy niks kan kla. Maar ek wil julle bemoedig vanaand. Gebruik jou social media om iemand te kan encourage, op iemand te kan uplift. Gebruik dit vir iets goed, man. Dan sal julle besef as julle vir julle besig hou met al die mooi dinge om iemand te bemoedig, dan gaan daar nie tyd is om lelike comments op mense se video's te los nie. Daar gaan nie tyd is vir dit nie. Ek wil ook net vir my mededierbare sê hier op social media, vir julle wat ander mense uplift en encourage deur julle sing, deur julle dans, even deur net 'n skrif mense te bless, moet nie vir julle aansteer aan hierdie mense nie. Moenie eens 'n video reply op hulle comments nie, because it's not worth it. Jy weet hoekom jy is. Hou aan met die goeie werk. En laastens, maak net julle fondse maak hom skoon nie. En ons dra mekaar.